Die Sonderkommissie van ondersoek na staatskaping hoor nou vir byna 3 jaar lank getuienis aan teen 'n koste van sowat 1 miljard rand. Verlede week het president 𝗍𝗶𝗫 voor die kommissie getuig. En voor ons die program begin, gaan ons eers 'n bietjie kyk na van die naalbytende onthullings wat die president gemaak het. Done that. Well, perhaps we can spend a few minutes tomorrow on them. Evidence leaks. If he's This is very complex. it's very complex. Yes. Still a long way, Mr. President. Nou ja, absoluut skokkend. Ek is Jacques en welkom by Polities Inkorrek, waar ons vanaand gesels oor Kaderontplooiing en staatskaping. My gaste in die ateljee is die hoof van beleid en aksie by Afriforum, Ernst Roets, en die joernalis Michael Appel. Meneer, baie welkom by die program. Okay. Michael, ek sal graag by jou begin. Jy dek die staatskapingskommissie al van die begin af. Wat is vir jou van die hoogtepunte wat uitgestaan het van Ramaphosa se getuienis? Kyk, die loyale kykers van Polities Inkorrek sal my maar vergewe. Ek gaan so begin in Afrikaans en dan so oorskakel Engels. Dis okay, dis nie jou skuld nie, ons verstaan. Soos 'n swak atleet, hardloop my Afrikaans net uit op 'n punt. Absolutely astounding, some of the statements that came out of the president's mouth. Disappointing, teleurstellend, underwhelming, and left one with a sense that, as your viewers would have heard there, very nervous giggles trying to replace giving concrete answers. And I think South Africans are in a much better position now to judge the president, to judge the then deputy president, and to make an informed decision about his role in state capture. Because, make no mistake, Cyril Ramaphosa as the deputy president, as number 2 in our cabinet, he was the second most powerful person in this country. And he chose, he said, there are 5 options for me available to me, to stay, to be complicit. He decided to stay and to fight from within. How many times did we hear Ramaphosa's voice throughout the state capture years? Hardly at all. So if the second most powerful man in the country decides to be as quiet as a church mouse, sit in cabinet, what do you think about the constable in the police station who's faced with a situation where he needs to speak out? But he doesn't, he keeps quiet. Where an auditor, where a lawyer, where a journalist is faced with a situation where they need to speak out, but they decide to keep quiet. The second most powerful person in the country set the example that I'm going to fight it from within. Those are his words. We didn't see it followed up by action, but he kept quiet. That is not a very inspiring message to send to the country. Was hierdie narratief wat baie mense gesluk het, dat Ramaphosa is besig met die meesterplan. Hy speel die sogenaamde long game, is wat deur dit gereeld beskryf word. En dit is baie maklik vir hom om nou te sê, dit is waarmee ek besig was. Ek was eintlik besig om planne te maak met hierdie ongelooflike strategie. Dink jy mense glo nog steeds daai storie? No, I think it's becoming evident that the master tactician, all of these tags, the corruption buster, the master tactician, the person that always waits, takes very measured decisions based on as much information as possible, somebody who tries to bring unity. I think a lot of those tags have sort of been brought in by the media, and it's an unwarranted mythology around Ramaphosa. Because in the absence of any evidence to suggest that he actually did anything, it's a great way to say, I was acting in the shadows. You guys wouldn't have seen it because it was in the shadows. But I don't buy it. And I think a lot of South Africans don't buy it. And by leaving that vacuum for true leadership, when you are the second most powerful person in the country and in your party to say, we need to stop this, we need to act against this person. In the absence of that leadership, you leave it to state organs to enforce certain things. And those state organs were all captured by Zuma acolytes, by people who were placed there to protect him. So
in the absence of speaking out and doing something, you left it to state organs which were never going to do anything anyway. That is the problem. That's the whole problem. And the purpose of state capture is to have these bastions which controls everything and protects a certain group of people at the top. If you're not going to speak out and you place your trust in institutions which are captured themselves, it's absolutely useless. Ernst, AfriForum het sekere aspekte gehad wat hulle spesifiek wou gehad het die kommissie moet Ramaphosa ondervra, onder andere kaderontplooiing. Wat is die doel daarachter en hoe speel kaderontplooiing in staatskaping in? Ja, wel, miskien net om by te voeg by Michael se voorbeeld, die nuutste wat ek gehoor het is of gelees het is dat ons moet verstaan die president is nie 'n leeu nie, hy's 'n leislang. En die meet Ek hou van die slang beskrywing. Ja. So dis dalk soos hulle in Engels sê, no pun intended. Maar die leislang metafoor is hy bestorm nie sy prooi tromp op nie, hy lê en wag totdat sy prooi by hom is en dan gryp hom en ons moenie van hom verwag om soos 'n leeu te wees nie. So dis 'n interessante metafoor om te gebruik. Die rede waarom ons so sterk voel oor kaderontplooiing is ons mening is dat kaderontplooiing is een van die grootste bydraende faktore tot korrupsie en staatskaping in Suid-Afrika. Daar's baie goed wat 'n rol speel, gebrek aan politieke wil, onvermoë om die werk te doen, al die tipe goed. Maar die probleem met kaderontplooiing is kom ek sê net in die eerste plek, dit is standaardpraktyk, ons weet. In feitelik enige regering of feitelik enige president wil mense rondom hom aanstel wat breedweg sy ideologiese stroom steun en daarmee saamgaan. En as jy nie daai tipe mense het nie, gaan jy nie kan funksioneer nie. Maar kaderontplooiing vat dit baie verder. Kaderontplooiing sê eintlik ons gooi meriete by die deur uit. Dit maak nie vir ons saak of die persoon oor die vermoë beskik om die werk te doen nie. Dit maak nie eers vir ons saak of die persoon 'n bepaalde werksetiek het of die persoon in die verlede van korrupsie en die tipe goed beskuldig is nie. Wat vir ons saak maak basies uitsluitlik is jy lojaal aan die party. Dis nie eens meer regtig is jy lojaal aan die doelwitte van die party nie. Dis is jy lojaal aan die party en indien wel dan kry jy regmerkie en dan word jy aangestel. En dit fasiliteer hierdie korrupsie en hierdie korrupsie en staatskaping en dis een van die groot redes waarom ons sit waar ons nou sit. Is daar sekere voorbeelde wat jy kan dink aan spesifieke mense wat ontplooi is na sekere plekke toe in terme van die kaderontplooiingsbeleid? Wel, dis een van die goed wat ons dink die president bietjie meer opgedruk behoort te word en kan word is daar's hierdie geheimsinnigheid rondom die kaderontplooiings komitee binne in die ANC oor wie het hulle bespreek en waaroor het hulle wat het hulle gesê oor 𝗜mě, wat het hulle gesê oor Brian Molefe, wat het hulle gesê oor 'n klomp mense en wat was die besluite wat hulle geneem het. Want dis immers die doel van hierdie komitee is ons bespreek bepaalde kandidate en ons neem nie besluite nie as hulle verweer nie, ons maak aanbevelings. Maar nou as die party bepaalde aanbevelings maak, ons weet die ANC kan nie onderskei tref tussen party en staat nie. Maar ons het al voorbeelde gesien, die bekendste die eerste voorbeeld waaraan ek kan dink is destyds nog met Jacob Zuma se veldtog om toe hy gestaan het vir president, was daar die omstredenheid rondom Angie Motshekga. Nou sy was LER vir gesondheid in Gauteng, dit wat Lesofie se pos nou. En op 'n stadium het die media eintlik opgetel, sy is nie by die departement nie, sy is besig om 'n veldtog te dryf vir Zuma. Sy is by politieke byeenkomste en daar was eintlik funksies by die departement wat sy moes vervul. En sy was toe gevra, maar is jy nie eintlik nou besig om jou werk na te laat of te versuim by die departement vir onderwys nie? En sy het gesê haar werk vir die ANC is belangriker as haar werk vir die regering. En natuurlik direk daarna is sy aangestel as minister. Nou Angie Motshekga is in 'n sekere sin nog een van die beter ministers. Maar dit is die ingesteldheid wat daar onder senior ANC's is. Jou werk vir die party is belangriker as jou werk vir die regering. Ek dink die enigste ding wat daar vir my half skei wat ek sou kan sê ja, dalk 'n beter minister maak is dat sy kom nie heeltemal so magsmal oor soos die res nie. Sy weet maar in terme van produktiwiteit en effektiwiteit dink ek jy kan haar heeltemal klassifiseer saam met die res. Maar dis 'n goeie punt. Nog 'n ding wat ons oor kan gesels natuurlik is Ramaphosa was tog die voorsitter van die Kaderontplooiingskommissie tydens die Zuma jare, was hy nie? Ja. So wat se kernrol sou hy dan daar gespeel het? Dit is absoluut en dit sluit aan by die punt wat Michael gemaak het is daar's soveel geheimsinnigheid rondom kaderontplooiing en die besluite wat hulle geneem het. En ons weet die notules, die DA het hierdie proses om die notules te kry van die vergaderings. En president Ramaphosa wat nou in
en die boks was daar by die Zondo-kommissie, was die voorsitter van hierdie komitee. Nou weer eens, nou is die vraag as hy sê nee, hy het net in die skaduwees gefunksioneer en hy het eintlik hierdie ding intern probeer teenwerk. Hy was die voorsitter van die komitee wat hierdie besluite geneem het en daar moet deursigtigheid wees oor wat was hierdie besluite. En as daar werklik 'n toewyding is om te sê korrupsie moet stop, hierdie goed moet stop, dan behoort dit maklik te wees vir die president om te sê hier's wat hierdie komitee besluit het. As hy homself wil bewys, dan moet hy kan sê ek was voorsitter van hierdie komitee, hier's wat in my komitee gebeur het. Maar daar's nog steeds hierdie geheimsinnigheid oor Kaderontplooiing. Jacques, if I can jump in there. Ja. The Deployment Committee from 2012 to 2017, conveniently all the minutes for every meeting is missing. And this came out at the Zondo Commission. The Commission said, we requested the meetings for all of your Deployment Committee meetings. 2012 to 2017, when you were sitting on that Deployment Committee, it's gone. Can you explain this? Did you not get, you have to sign off on the previous meetings minutes? Nah, I can't tell you what happened to it. That is conveniently shocking. Seker maar daai lyslang wat die notules ingesluk het, as ek moes raai. Maar nou, dis verskriklik soos jy sê, convenient. Maar dis ook nie te verbasend nie. Mense sien hierdie tipe gedrag by die ANC, hulle doen dit al vir baie lank. Nog iets wat my bietjie pla rondom Ramaphosa en die standpunt wat hy inneem, is hierdie ding wat hy afdoen van hy het nou 'n lyn getrek, dis nou die einde van staatskaping. Asof hy amper nie wil terugkyk en bietjie die werk gaan doen om die ouens wat dit gepleeg het. Dis nou, okay, dit was sleg, maar dit is nou verby. Ek is nou hier, nou is ons gered. Wat maak jy daarvan? So the amount of times the word renewal was used, and it's also become one of his catchphrases, we are renewing the ANC. He used it so many times that it started cropping up on Twitter. People are like, can this guy stop using this word? Because it's become an empty, hollow phrase. Because if we look at the type of people that remain in government, the type of people that even after the latest cabinet reshuffle remain in government, where is the renewal, Mr. President? And this whole notion that the Commission of Inquiry, he was using it as a springboard for the upcoming elections, I feel. But the problem is you cannot admit to your faults without taking accountability for them. And if in doing so you say the ANC is responsible for the majority of the looting that we saw, for the collapse of state-owned entities and municipalities in this country, where does that stand you instead for the upcoming local government elections? He condemns his own party. Which leader of a political party will ever do that? And remember, put everything aside, Mr. Ramaphosa is a politician. He is never going to do something that hurts his party. But in doing what's right for South Africa, he may be hurting his own party. That is the conundrum he finds himself in. So to say we're drawing a line in the sand, everything from today or from a week ago is going to be clean and there's going to be transparency and accountability going forward, is not the purpose of a Commission of Inquiry. Purpose of a Commission of Inquiry is to look back, see who was involved, what happened, why it was allowed to happen, who didn't take action, and recommend what actions need to take place so that this never happens again. You can't put in recommendations to stop this from happening if there's not an honest and open account of what happened back then. Telling us what's going to happen in the future, it instills a modicum of confidence in some South Africans. But I want to know what happened back there and why it was allowed to happen. That's the work of a workshop, not a commission of inquiry. Yeah, exactly. En as ek daar kan byvoeg, Zuma het in sy veldtog, nie Zuma nie, Ramaphosa, dit was nog op video, dit was so omstrede toe hy dit gesê het, is hy gevra oor eenheid binne in die ANC en die spanning met die 𝗣𝗸𝗶𝗁-faksie en die goed. En hy het gesê hy sal eerder, sy woorde was, hy sal eerder 'n swak leier wees vir Suid-Afrika as om toe te laat dat die ANC skeer. Wat natuurlik 'n gerieflike ding is om te sê as jou doel is jy wil president word van die ANC, maar die feit dat hy met die vrymoedigheid so maklik so iets kan sê op TV voor TV-kameras, hy sal eerder bekend staan as 'n swak leier as wat hy sal bekend staan as die ou wat die ANC geskeer het. So dit sê vir my twee goed. Of ja, hy was eerlik en hy is meer toegewyd aan die party as aan die land, wat my nie sal verbaas nie. Of die ander ding is hy is absoluut bereid om enigiets te sê wat hy moet sê op die oomblik om goed te klink.
Nee? Dis die twee opsies wat mense wegvat vanaf. Ek wil nou praat, Michael, jy het nou interessant genoeg genoem die Sonnekommissie wat moontlik net 'n voorloper was tot die verkiesing om 'n bietjie steen te bou. Ek wil gesels oor die Sonnekommissie en die doel van die kommissie en ook die koste daaromtrent. Ek wil julle altyd se menings hieroor hoor. Die kommissie het nou Ramaphosa se getuienis was nou uiters teleurstellend, maar daar is al 'n hele paar bomme laat val daar het baie inligting uitgekom. Maar voordat een van hierdie mense vervolg kan word of daar regsoptrede kan wees, moet die NVG in elk geval weer eers die saak ondersoek, daar moet weer klagtes gelê word. Hulle moet hierdie hele gewone proses gaan. So dis nou 'n dubbele werk eintlik wat mense skep hierso. En dit teen 'n koste tot op hede van amper R1 miljard. Ons weet nie hoe lank dit nou nog, hoeveel keer dit nog uitgestel gaan word nie. Is dit regtig moeite werd? Is enigstens moeite werd of is dit maar net 'n afleiding sodat dit lyk of die president iets doen omtrent korrupsie? 𝗜řejmě𝗶𝗶𝗀𝗏, who spearheaded going after the arms deal inquiry, the arms deal commission, and the corruption associated with that, when I interviewed him, said, a commission of inquiry is a place to park a political hot potato. In a way, it is a way to look busy while doing very little. It's great, it's on TV every day, people get to watch it, people get to feel like there is some sense of accountability taking place. Yet we know all of the testimony at the inquiry cannot be used in a criminal proceedings. It has to be reinvestigated by the National Prosecuting Authority, as you say. But R1 billion being spent compared to tens, hundreds of billions that have been looted out of this country, I think it's a drop in the ocean to show South Africa who their leadership was and in many cases still is. I feel it's the best way, it's one of the ways, yes, it's an expensive way, but it is what we've been given by Advocate 𝗜řejmě𝗶𝗀𝗀𝗀. It was a necessary, I wish it was a properly unburdening mechanism to allow South Africans to look at the quality of their leadership. And if it can enrich the citizens of this countries, to give them a better idea of the quality of the people in the ANC in many cases, and allow them to make an informed decision going forward. I, as a journalist, can't tell people who to vote for. It's my duty to give you as much information about a party and say, well, there you go. So if the best thing that comes out of this commission, we would love to get some prosecutions, obviously, but this is the quality of the people. This is the unscrupulous stuff that was going on. This is the incompetence that was allowed to continue. And these are the people that are in a party that gets voted for by the majority of South Africans, rightly or wrongly so. I think the R1 billion is well spent if there is action from the MPA afterwards, that this wasn't just a talk shop and wasn't just a place to park a political hot potato, but it was in arming South Africans with the information that their leaders are not who they say they are and who they think they are. I think that was important. Ek sal beslis hoop vir daai uitkoms, maar as mens kyk na byvoorbeeld die Security Kommissie of nou die wapentransaksie-kommissie, maar hoe dit uitgedraai het, dan het ek nie veel hoop vir hierdie kommissie van ondersoek nie. Ernst, jou bydrae. Ja, ek het teenstrydige menings daaroor. Aan die een kant dink ek ek is absoluut oortuig dis goed dat hierdie goed uitkom. Wat ons eintlik hier sien is, om dit nou maar baie dramaties te verwoord, is eintlik die verbrokkeling van die orde. Dis of die verbrokkeling van wet en orde in Suid-Afrika in 'n groot mate. En dit is genoeg om 'n mens benoud te maak, waaroor ek bietjie pessimisties is en ek hoop ek is verkeerd. Ek is nie so seker of ANC kiesers gaan ophou om vir die ANC te stem as gevolg van hierdie nie. Wat waarskynlik gaan gebeur, en ek is glad nie 'n politieke ontleder nie, maar wat waarskynlik gaan gebeur is net, en dalk maar hopelik gebeur is, dat ANC kiesers net minder loyaal is en dalk maar net wegbly. Nou goed, ons rol as AfriForum is nie partypolitiek of daar moet partypolitieke oplossings ook wees. Ons rol is in die burgerlike samelewing. So ek dink die goeie ding van hierdie kommissie is dat, om Michael se voorbeeld te gebruik, is dat dit vir organisasies in die burgerlike samelewing ook bemagtig met inligting, en dat dit die media bemagtig met inligting, en dat dit die buitewêreld bemagtig met inligting. Die buiteland gaan nie ons probleme oplos nie, maar daar's hierdie, en hulle moenie ons probleme oplos nie.
maar daar's hierdie persepsie in die wêreld dat die ANC is hierdie bevryders. Suid-Afrika was hierdie bose plek en die ANC het ons bevry en nou is ons almal vry en gelukkig. En die wanpersepsie wat daar oor die ANC bestaan, glo ek daarom hierdie kommissie het dit redelik aan die kaak gestel. As jy nou nog glo die ANC is hierdie wonderlike vredelievende, vryheidslievende party wat net die beste vir almal wil hê, dan is jy net eenvoudig oningelig. So in daai opsig is die kommissie baie sinvol. Die nadeel van die kommissie het Michael ook eintlik uitgewys. Ek sal dit bietjie anders net verwoord is jy kan weer eens om dit nou bietjie dramaties te stel. Jy kan dit amper vergelyk met 'n vorm van regsverydeling. Bedoelende ek is oortuig as die regering, die departement van justisie, die president, die adjunkpresident, die ouens wat regtig mag het, werklik iets wil doen aan hierdie korrupsiekrisis, dan is dit nie vir hulle nodig om 'n kommissie van ondersoek aan te stel nie, want in die eerste plek weet hulle klaar wie die ouens is. Dis nie so moeilik vir die vervolgingsgesag as hulle die politieke wil het en die hulpbronne en die goed het. Dis nie so moeilik om hierdie ouens te kry nie. Jy het nie nodig om 'n baie groot kommissie vir ondersoek te kry nie. So die vervolgings kon eintlik al plaasgevind het. En die regsverydeling argument is eintlik maar dis amper 'n manier om hierdie political hot potato net uit te stel. Dis 'n manier om vir die kantlyn te skop. Jy kan vervolg, maar jy wil nie vervolg nie. So nou skop jy vir die kantlyn. Jy kan 'n 3 druk, maar jy wil nie vir 'n 3 druk nie. Nou skop jy maar jou eie bal uit. En dan moet jy maar eers wag vir die lyn staan en al die tipe goed. Ek dink dis die groot kommer is ons het dis wêreldwyd 'n uitdaging, maar veral in Suid-Afrika hierdie siekte eintlik. Daar's die hele tyd kommissies wat alles ondersoek. En dan is die vraag wat gebeur as die kommissie klaar sy werk gedoen het. Buiten Tony en Geni kan ek nie nou vinnig aan een senior ANC politikus dink 𝗣cie𝗹𝗶𝘁𝗶𝗲 as hy nou tel as ANC, hy was polisiekommissaris wat tronk toe gegaan het vir hierdie tipe goed nie. Dis die hele tyd dieselfde ding oor en oor en oor. 𝗑𝗑𝗫𝗫 in en uit. Ja. En ons voorspel, dit was nie moeilik om te voorspel dat Jacob Zuma baie vinnig gaan sê hy siek, hy moet mediese hulp kry nie. Jy moet baie naïef wees om dit nie te kon voorspel het nie. So dit is die werklikheid. Ek wil net bietjie balans inbring en opstaan vir die ANC hier in 'n manier. Jy het gesê hulle is nie bevryders nie en ek verskil iets met jou. Hulle het die ekonomie so in die grond inbestuur dat miljoene mense nou bevry is van hul werkslas. Hulle kan nie werk kry nie en 18 miljoen mense is nou afhanklik van staatstoelaas. So ons weet hulle gaan nie teen die ANC stem nie. So dit is 'n groot uitdaging. Ja, wel dit is 'n enorme uitdaging as mens nou na die breër prentjie kyk en nie net na staatskaping en hierdie kommissie nie. Ons weet nou vroeër hierdie jaar as ek reg onthou, het die president mos hierdie lys van doelwitte gestel vir elke kabinetslid. En die een wat vir my die meeste uitgestaan het was juis vir sy doelwit met betrekking tot sosiale toelaas. Die doelwit waaraan Lindiwe Zulu nou gemeet gaan word is dat die aantal mense wat social grants kry by die regering moet gelig word tot oor die 20 miljoen. Daar's 60 miljoen mense in die land. Die regering se doelwit is 1/3 moet social grants kry. Daar's meer mense wat om dit weer eens ook sinies te verwoord, daar's meer mense wat stem vir geld as wat daar mense is wat werk vir geld in hierdie land. En dit is moeilik as 'n bepaalde party sê stem vir my want ek wil hê jy moet geld by die regering kry en 'n ander party sê stem vir my want ek dink hierdie beleid is nie 'n volhoubare beleid nie. En jy moet werk vir geld. Ja, en jy moet gaan werk vir geld. Vir wie gaan jy stem? So dit is 'n manier om mense net eenvoudig vas te vang en afhanklik te maak van die regering. Michael, as Kaderontplooiing een van die groot probleme is wat gelei tot staatskaping en al hierdie miljarde, ek sien hier seker hoeveel miljarde rande hulle raai gesteel is in hierdie tyd nie. Wat moet gebeur om 'n einde hieraan te bring om net weer 'n bietjie normaliteit in regering en regeringsuitgawes te bring in Suid-Afrika? Look, I'll give you an example of CATA Deployment, which on a national platform like the state capture inquiry backfired massively, and it was Mosebenzi Zwane. Now this gives you an example of the caliber of the people in government. When he was the MEC for housing in the Free State, he was questioned about his responsibilities in terms of the Housing Act. And there was this blank expression on his face. And the evidence leader said, "Have you read the Housing Act?" No, he hadn't. When your entire job, it is seen as, kom ons nou met die Bybel van daai departement. It's the handbook through which you need to make sure that everything that is done properly.
efficiently, effectively, cost-effectively, and within the prescripts of the law. If you haven't even read that, what hope do you have that the decisions that you're making, the political oversight, the moral, the ethical oversight that you're giving, besides the operational side of things, is going to be in the interests of anybody? So it was shocking, the caliber of people. The head of procurement for South African Airways Technical, Nonsasa Mamela, got a payment towards a house from one of the people who had just been given a tender by SAA Technical. She sat and was able to justify in her mind that the payment wasn't coming to her, it was coming to her mother who was purchasing a property. The value in this commission is it has allowed us to look at the caliber of people in the state and decide who we never ever want again. But that decision is up to the voters of this country. How do we stop CATA deployment? There is a suggestion from the Deputy Chief Justice that there needs to be transparency in this deployment committee. Let's not kid ourselves. The DA, the EFF, the ANC, everybody has an idea of which people they want in a particular position. And I think across all political parties, people need to be going, whoa, okay. But specifically because this is the governing party, there needs to be transparency in the names that are listed, the conversations that are had, the emotions, the decisions that inform this person being put forward for a particular job. If you are naming which people should become judges in this country as a political party, that's a very slippery slope. So open it up, make it transparent. Let's not pretend like political parties don't want particular people in positions, but then at least be able to justify this person. When 5 years down the line, we're going, but this person was making particular decisions that only benefited this party or this person, we can go, well, this is who's responsible all these years later. It was you guys who put this guy forward. You approved him with these credentials, which were or were not sufficient. And then we judge that person or that party or that deployment committee. There are enough competent people in this country, enough good people to hopefully allow South Africa to prosper. But it was Paul O'Sullivan who said he believes Ramaphosa is a good man surrounded by hyenas. And if you are to stop corruption in there's enough evidence to suggest that the party itself is manifestly corrupt. And to rock the boat is to change that culture. What Ramaphosa is doing is throwing little pebbles into a pond. It is not rocking the boat. It is not going to change the system unless you stand up and show you have a backbone and that you are willing to put that backbone on the line, your head on the block, that there is competence, and that there is moral and ethical leadership in the country. He hasn't shown that. Ernst, enigiets om by te voeg? Ja, ek dink die ANC soos wat ons hulle leer ken het, sal eerder sorg dat die skip sink onder die voorwaarde dat hulle nog steeds die kaptein van die skip is, as dat die skip herstel, want die skip is soort van besig om te sink, of het lyk of daar 'n paar gaatjies in die onderkant van die skip is. As wat die skip herstel en hulle kans om die kaptein daarvan te wees op die spel is. En dis die ironie daarvan is dit hulle doen nie hulle self eintlik gunste nie, die reputasie, want as jy tog deel, en nou bespiegel ek, maar as jy deel van 'n politieke party is of deel van 'n organisasie is wat druk toepas, jy wil tog 'n bepaalde erflating hê, vir nalatenskappe. Jy wil onthou word vir die waarde wat jy toegevoeg het. Maar ek dink die ANC is in 'n posisie waar ek dink hulle weet nie, of die regering, skynstreep ANC, ek dink hulle weet nie wat om te doen nie, want hulle het so verstrengel geraak in hierdie ding. Ek dink hulle is amper die grootste slagoffer van hulle eie korrupsie. Dat hulle is so vasgevang in hierdie ding, en dit is so, dis moeilik vir Ramaphosa om stappe te neem, want hy gaan ernstige teenreaksie in sy eie party kry. En nou hoor ons elke nou en dan hierdie dreigemente van, as jy teen hierdie een stappe neem, dan gaan daai ene met die sak patats voor in dag kom. So, almal is op 'n manier, almal het bloed op hulle hande, en nou met die een ou wat bloed op sy hande het, maar nou die ander een wat dalk meer bloed op sy hande het, ontbloot, en dan sê daai ou, maar jy het ook bloed op jou hande. So ek dink die groter prentjie weer eens, en dis nie AfriForum se rol om
Ons weet ons lede stem vir verskillende partye en dit is nie ons rol om daarbey betrokke te raak nie. Ons kan kommentaar lewer en ons kan sê oor beleidsidees waarmee stem ons saam. Ek hoop dat daar 'n partypolitiese oplossing is. Ons werk by AfriForum is nie om vir 'n partypolitiese oplossing te werk nie. Ons werk is om 'n sterk burgerregte organisasie te wees of 'n sterk burgerlike organisasie om seker te maak dat as daar nie 'n partypolitiese oplossing is nie, dat mense goed georganiseerd is, dat mense verskans is teen hierdie tipe goed, so ver as wat ons kan verskans, en dat mense in staat is om nog steeds te floreer ten spyte van die omstandighede. Ons hoop die omstandighede word beter, en ons veg teen die omstandighede, dis hoekom ons sê ons het 'n veg en bou benadering. Ons veg teen hierdie tipe goed, ons is betrokke by die staatskapingskommissie, die Zondo-kommissie en die goed, maar terselfdertyd moet ons sê, ons moet bou, ons moet instellings bou en ons moet mense organiseer, en dis waar ons glo die oplossing lê. The president says that the only way forward is the professionalization, to professionalize the state service, the public service. If you're going to professionalize it, it needs to be at all levels, including at the political accountability level, which is right at the top. It doesn't help you have the best DGs or DDGs when the political oversight and head at the top is rotten. It doesn't help, because that minister can always overturn a decision of the lower counterparts. So it has to be a top-down structure. If the person at the top is competent and that person appoints somebody who's competent and qualified under them, and it filters down, then you're sitting with a solid and accountable and functioning public service. He says they're going to do that. Let's see. Meneer, dankie vir julle tyd. Volgende keer wat jy iemand wil aanstel, volg die ANC voorbeeld en moenie die mees bekwame persoon kies nie, of selfs 'n semi-bekwame persoon nie. Bel jou neefie of jou broerskind. Dis die regte ding om te doen. Tot volgende keer op Polities Inkorrek. Totsiens.